story is een story oor ons emoties. En hierdie story is wanneer ek hartseer voel. Kom ons kyk, wat sê hy? Wanneer ek hartseer voel, voel dit of iemand al die kleur in die wereld weggevat het. Alles is grys en vaal en verlep. Wanneer ek hartseer is, voel dit of ek kan huil en huil en huil, totdat daar 'n vloed is. En ek wil in my bedjie kruip en die kombers oor my kop trek en ek wil net daar bly lê totdat die hartseer weggaan. Party dinge maak my baie hartseer. Soos wanneer ek hoor dat mama en papa beklei, of wanneer ek siek voel en my lyf seer is, of wanneer iemand vir wie ek lief is doodgaan. Almal word soms hartseer, selfs mama en papa, maar dit kan help as jy met iemand daaroor kan praat, as jy jou gevoelens kan deel en dit kan jou laat beter voel. Wanneer ek hartseer voel, doen ek iets wat vir my lekker is, soos om in 'n lekker borrelbad te klim, of ek luister na my gunsteling musiek. Partykeer voel ek sommer beter, net omdat ek by my vriende en familie is. Selfs al is ek nie lus om te praat nie, kan ek net by hulle sit. Maar die heel beste gevoel is wanneer iemand wat ek voor lief is vir my lekker drukkie gee en sê, alles sal regkom. Fluit, fluit, my story is uit.